Goeiemôre, die Prophet Aubrey van Redemption Through Jesus Prophetic Ministry. En prys die Here, my broer en my suster. Ek kan hierdie woord met julle share nie. Weet jy wat? Die Here gaan vandag gaan hy share met my absoluut fantastiese revelasie. Fantastiese revelasie. En hy gaan en hy wys my, nê? En voor ek in dit ingaan, hy wys my. Hy wys 'n boom, nê? En luister nou mooi wat ek sê. Hy wys 'n boontjie en van daar af die boontjie wat groei, groei, groei tot 'n volwasse groot boom. Sterk en fris boom. En hy vra vir die Here, wat is dit, nê? En hy sê dis die verskillende seisoene in jou lewe wat ek jou probeer wys. Hy sê, so sê ek, nê, weet jy wat? Jy moet deur jou seisoen gaan. Jy moet deur jou seisoen gaan, maak asook wat nie. Dis winter, is somer, is herfs, dat jy sal moet daardeur gaan. Jy weet selfs nie met daai boom nie, jy kan sien, nê, as jy daai boom gaan afkap, en jy kyk in die bas in die middel en jy kan sien daar's 'n sirkeltjie, sirkel, is al die jare se seisoene wat die boom deurgegaan het. En as jy gaan kyk waar die boom gestaan het, as hy waar hy klein boontjie was en hy glad nie krag gehad het nie, die wind sou hom net so omgestoot het. Jy weet, hy was niks gewees nie, tot en met hy 'n groot, sterk, volwasse boom is, 10 jaar, 20 jaar, 30 jaar, 100 jaar dat hy boom staan en die wind kan hom nie waai nie. Die wind kom nie omgooi nie. Omrede is hy het gegroei tot en met daai level en deur daai seisoene en hy was gekoop gewees deur elke liewe seisoen om sterker te wees vir die volgende seisoen. En so is dit net so met my en jou, my broer en my suster. So is dit net so met ons wat ons moet deur ons seisoene gaan. Want soos ons deur dit gaan, koop die Here. Soos ons deur dit gaan, maak hier ons sterker. Hy bou ons. Hy bou ons spiritually. Hy bou jou as 'n sterker, 'n nuwe, sterker version van jouself. Hoekom? Want hy's lief vir jou. Jy weet, ek weet dit is nie altyd lekker om deur 'n seisoen te gaan nie. Let's be honest. Veral nie deur 'n tawwe, 'n rasper seisoen nie. Yes, 'n rasper seisoen nie. Maar weet jy wat? Deur hy purpose met dit. Weet jy wat, die Here laat jou net groei. En weet jy, ons kan net content wees in 'n seisoen. Ons kan net sê, Yes Lord, have your way, Lord God. Have your way in every single way of this season because, Lord, I trust you and, Lord, I know I'm growing." My broer, my suster, jy weet, dis om met 5 uit te step en sê, Here, al kan ek jou nie sien nie, Here, al kan ek nie sien waarmee jy besig is, al weet ek nie waarmee jy besig is, kan ek jou al môre sien nie, Here, gaan ek jou nog steeds vertrou. Nee, dis hoekom ons die Here loof en dien. Ons gaan hom nog steeds vertrou, ongeag wat. Maar ons moet still take that step of faith. My broer, mag hierdie woord jou losmaak en mag jy content wees in jou season en mag die Here jou bless. In Jesus name. Amen.